Hallo maatjies, hallo Wimpie, hallo Ella, hoe gaan met julle? Hallo Dominee, hallo maat. O, dit gaan goed met ons. Ek wens ek het 'n kans gekry om gister lekker vuil te doen, Dominee, se wat nie. Ella. En dit was my so lekker om vuil te word, maar weet jy wat was die lekkerste gewees? Ek dink die skoon was. Die skoon word, was die lekkerste gewees. Dit is so, nou, dis kom ons weet, Jesus het ons skoon gewas. Dit was vir my die lekkerste. Wimpie, hoe gaan met jou? Baie goed, Dominee. Hallo maatjies. Baie goed. Lekker maandag en is lekker koel cool, en het lyk my Jesus gaan vir ons reën gee. Is so, Wimpie. En ons is nou amper, ons begin nou amper Kersfees se kant toe gaan. Mense, ek sien, mense begin die liggies uitsit in hulle huise. Het julle dit al begin sien? O, ja, en al die mooi goeders wat hulle aan die winkels het, Dominee. O, dis mooi. Ek hou van Kersfees. Ek ook. Kersfees is een van my gunsteling tye van die jaar. Dit is so asof almal so met 'n lied in laat loop. Jy begin die gevoel kry, liedere speel. Jy sien die mooi versierings, mense maak hulle huise op. Ek weet in ons familie het ons al besig om te beplan wie gaan wat se kos maak en hoe gaan dit wees en die podings. Ek sien sommer nou uit na Kersfees. Oek, dis baie lekker. Ja, alles is net lekker van nou af tot na Kersfees. En ek weet, kinders is ook maar net kinders. Hulle sien uit na die geskenke wat so wat hulle gaan ontvang Kersfees, né? Ja, dan blink ons oë soos net daarin dink so op. Is so. En 'n mens mag, 'n mens mag. Kom ons gesels so 'n bietjie oor van die dinge van Kersfees. As ons so kyk na die boom wat ons vir Kersfees opstaan. Het jy geweet God is die skepper van die hemel en aarde? God het alles gemaak. Ja, ek onthou, dit staan in die Bybel. Ja, alles, elke dingetjie op hierdie aarde. Dis so, en ons sit ook sonoggende blomme voor in die kerk. En dit gaan daaroor om vir ons te besef, wie is hierdie God wat ons aanbid? Hierdie God wat alles mooi en goed gemaak het, né? En dan maak ons daardie mooi boom verskriklik mooi op met versierings en liggies en dan sit ons daai geskenke onder die boom. Ja, en ons kyk altyd wie sit wat op die boom en al daai blink goedjies. En ek weet in ons huis wie die ster van Bethlehem boop sit, is altyd vir ons, want laaste sit ons die ster van Bethlehem op. Maar kan julle dink hoe vaal en vervelig sal 'n boom sonder liggies wees? Net so vaal en vervelig soos ons lewe sonder Jesus Christus in ons lewe. Ja. Is die liggies omdat Jesus die lig in ons lewe is? Ella, kom ek vertel jou 'n bietjie meer, né? Hierso in Johannes het ons so mooi stukkie wat ons lees. In die begin was die woord en die woord was by God en alles het in die begin deur hom ontstaan. En sonder hom het selfs nie een ding bestaan en ontstaan nie. En dan staan daar in hom was lewe en die lewe was die lig vir die mense en die lig skyn in die duisternis. En die duisternis kan dit nie uitdoof nie. So daarom is dit vir my nogal so mooi betekenis. Ons vier Kersfees en ek weet in ons familie kyk ons altyd die verhaal van die geboorte van Jesus Christus, of iemand vertel dit, of lees dit in die kinderbybel. Daarom is dit belangrik om te sê, ons vier die geboorte van ons Here Jesus Christus, en ons vertel daardie verhaal. Want dit is die fokus waaroor Kersfees moet gaan, die geboorte van Jesus Christus. En daarom gaan dit oor hierdie geskenke wat ons gee, is die geskenk wat God vir ons kom gee in Jesus Christus. Al die rykdom wat daarmee saamkom, al die versieringe van die boom, kom sê vir ons, maar in Jesus, God wat tussen ons kom woon het, ontvang ons al die geskenke. Het jy al gehoor ons praat oor die rykdom van die koninkryk, die geskenke van die koninkryk van God, wat ons deur Jesus Christus ontvang, die grootste geskenke, en daarom gee ons mekaar skenke. Het jy al gehoor ons praat van die rykdom van die koninkryk? Ja, is dit is, as ons sê, ons God gee vir ons die geskenk van liefde. Ja, dis al daai goed. Ons gebruik soms groot woorde en ons verstaan dit nie altyd nie. Maar dis juist daai en dit is so mooi. Dis wanneer ons praat van liefde. Dis wanneer ons praat van vrede, né? Dis wanneer ons praat van vreugde. Dis wanneer ons praat van geloof en ons praat van hoop. Al daai dinge wat vir ons as mense belangrik is in ons lewe. Werklik belangrik is om elke dag vorentoe te beweeg is hierdie geskenke. En ons kry dit deur Jesus Christus, God wat mens geword het en ons onder ons kom woon het.
En omdat ons daai geskenk ontvang het in Jesus Christus, gee ons uit die bloute van ons hart vir mekaar geskenke, maar vir die res van die wêreld gee ons ook liefde en vreugde en vrede en hoop. Maar weet julle, daai liggies wat ons somme boom sit, as ek in ons huis sit en is so donker, en daai liggies gaan so aan af en flikker so teen die muur, dis dan vir my verskriklik mooi. Ja, dis dan mooi as daai liggies is, want dis nie mooi as dit donker is. En so, het jy al so in jou bed gelê, so donker, donker, donker? Ek hoor partykeer dan sommer sukkel snaakse geluide, en dan weet ek nie wat dit is. Ja, en jy kan nie opstaan nie, want jy is te bang, want jy weet nie waartoe om te loop nie. Is so, want, ja, jy kan die toon stamp, en jy kan nie sien nie, jy is bang, want jy hoor geluide, dis wat donker doen, donker maak dat ons tydjie verkeerde besluite maak, nie loop en goed vast, jy tydjie hoor die goed wat nie regtig bestaan nie, en so kom die wêreld ook, en dis net so, as ons nie mooi kan sien, nie kan ons nie die regte keuses maak nie, nie die regte besluite kan maak nie, of tydjie is ons bang en onseker, want ons hoor en ons sien dinge wat nie regtig bestaan nie, of onsekerheid. En dan hierdie teks wat ons nou geleer kom sê, jy, maar Jesus, hierdie grootste geskenk van God, is die lig vir die wêreld. En hy sê, die duisternis kan dit net nooit weer uitdoof nie. En dis kom ons daai liggies om die boom sit. Jesus is die lig en hy brand nie binne in ons. Daarom hoef ons nooit bang te wees nie. Daarom hoef ons ons hier, al die besluite wat ons in die lewe maak, al die keuses, doen ons vanuit Jesus se teenwoordigheid saam met hom. Dis hoekom ons bid en sê, Here help ons. Here help ons om die regte besluite te maak. Die Here help vir my om die regte dinge te sien. Here as ek bang is, Here help vir my, ek is bietjie bang. Wys vir my, wat is die gevaar, of is daar regte gevaar? Is so lekker om te weet, Jesus is die lig. En daarom sit ons daai liggies aan, om altyd te onthou, man, Kersfees, ontvang ons al die grootheid van God, ne? Ek gaan nou al dit as ek die liggies sien daar aan dink, hoe belangrik is Jesus' lig in ons lewe? Is so, maar... Ja, en dan moet ons altyd ook onthou van die liefde nie, dan die liggies wat brand is, maak het dat ons alles mooi kan sien, en as dit nie daar is nie, as ons nie vir Jesus het nie, dan het ons nie daar die liggies om te skyn. En weet julle wat is die mooiste? Jy laat so met Kersfees kom mense nader in mekaar. Ja. Hoe wil mense saam kyk? Ja. Hoe wil mense omgee vir mekaar? En sommer mekaar vergewe en daar so saam wees met Kersfees. Jy het al gesien? Hulle harte word regtig so bietjie mooier. Ek dink dis hoe dit is. Maar dis wat Jesus kom doen. Hy sê ons is die kerk. Ons is die volk van God. Ons as mense moet so in die wêreld ingaan, asof elke dag Kersfees is, want die Here kom in ons lewe elke dag, en mense moet nader aan mekaar beweeg. Mense moet meer hulle geskenke wat God vir hulle gee, uitdeel met mekaar. Jesus leef in ons harte, en ons moet daai lig ook vir die wêreld sigbaar maak. Met die vier van Kersfees sê ons dat God is teenwoordig, en eintlik word elke dag dan Kersfees. Is dit nie 'n mooi betekenis nie? Baie mooi dominee, ek gaan dit nooit ooit weer vergeet. Baie mooi. Kom ons bid dat ons sal anders te gaan dink, dat ons, wanneer ons die Kersfees verhaal vir mekaar vertel, sal weet dit gaan nie oor die boom en die liggies nie geskenke nie. Maar dat ons die fokus sal plaas op Jesus Christus, God wat ons so lief het, en wat dit van ons in ons lewens beteken. Kom ons bid dat Heer ons daarmee sal help. Kom ons bid saam. Here, ons is besig om hierdie seisoen in te gaan waar ons voorbereid vir Kersfees. Ons dink mooi oor die geskenke wat ons gaan ontvang. Ons dink na hoe wat gaan ons lekker eet en al daardie beplanning wat voor lê. Waar gaan ons wees? Aan wie gaan ons kuier? Here, as ons daai selfde opgewondenheid vat wanneer dit kom by kerk en die uitleef van ons geloof, hoe wonderlik sal hierdie wêreld nie wees nie. Maak ons wanneer ons na die simbole kyk van kerk, dis die boom van Kersfees, die boom, die liggies, die geskenke, mag dit ons herinner dat daar net een God is wat alles gemaak het. Herinner van Jesus wat die lig is en vir ons die geskenk is van hierdie wêreld. Laat dit ons herinner van by mekaar wees. Here, mag ons anders begin dink oor wat Kersfees in ons lewe vir ons beteken. Ons bid dit in Jesus naam alleen, dat die hele wêreld, wanneer hulle dit sien, sal besef daar's net een God, 'n God wat hulle lief het. Amen. Bye-bye Wimpie, bye-bye Ella, bye-bye maatjies. Ons sien mekaar dan eers weer volgende jaar. Maatjies, julle moet onthou om vir daai tannie te kom luister wat
so mooi sing. Bye bye, maatjies.